Myne nou net geskeur. Hulle kan ook 'n ou baadjies. Jy is hierdie gel baadjie gaan aantrek. Ja, windjie maniere. Ek weet. Wat seer? Sy is agter jou. Wat 'n byt van. Weer short. Ek onthou wanneer ek met 'n windjie gespeel het, toe byt sy my hare en toe trek sy dit. Dit was net seer. Wat moet jy lê daar? Hallo, moenie my krok skien. Ek sal nie kort dit hoor van byt. Nie dit byt nie. Ek sal nie. Ja, dan ja, sy oor hierso bo. Oh. Moet pas op, ek neem 'n video. Ek weet, dit is baie vinnig. Wat dit gebeur? As ek byt, seer. Ek wil moenie laat sy op jou tone byt nie. Dis go party. Waar laat sy gaan stil sit en by met jou? Wanneer maak jy dit saam klaar? Vrydag. Papa vleer. Daar sy die kom by sit. Daar is bang vir my. Kom dan kry. Bang vir vleer mission. Ja, hulle het net een. Dis like Toch? Kyk, plak maar net af. Mooi. vleer. Dan hierdie klippie. Daar gaan jy 'n video so ver 2 minute Dan lank. gooi jy water Wat pak? in die maksimum lyn. Waar gaan jy? Water. Skoon water, né? Anders Hoeveel damage het sy al gedoen? Baie. Was dit die grootste regret om daar te koop? Ja. I'm jumping as high as the moon. as die water in is, mag jy glad nie die masjien beweeg. Soos Vleer, kyk hier. Kyk hier vleer. Sy's like sy byt. Ek weet. Rockstar. Sy's 'n rockstar. He's a runner, he's a trackstar. Dan op die kroos, waar He's a runner, he's a trackstar. Sy's 'n meisie of 'n seentjie? Meisie. Hey, jou. Wat? He's a runner, he's a trackstar. Ek neem 'n foto van Paul. Hey, Nee, van she's a Paul. runner, he's a trackstar. Oh! Kom hier, He's cutie actively cute. bleeding. Kykie, Nitro butt boost. Ja, sy voel baie. Nitro! Moet laat sy buite toe gaan nie. Ja, maar net sy buite toe gaan. Want dan net nie voor buite in die weer gaan staan. Waar is die tou? Laat sy met die tou speel. Waar is die tou? Waar is die top? Ja. Ja. I challenge you to a match. I'm ready. Sy byt nie maar. Nee. Nee. Ek het Vleer. Ek sal 'n klein bietjie vasbyt en dan kan jy so met 'n bietjie trek speel. Tuggle. Ja, net liggies. Nee, sy is sterk. Ons moet net net trek aan die kant uit. Ek weet nie wat dit beteken dit sterk nie. Ek trek haar niet. As ek probeer my bene afsien. Lonnie, die video is amper 5 minute lank. Oei. Wat het dit gebyt? Kom, wat dit? Met 'n masker aan. Wat het dit gebyt? Byt dit. Byt dit. Sy wil net nie byt nie. Ja, meneer.
mensen stupid. Ik ga naar wat. Hey! Wil je een beetje oh mijn god. Ik naar beneden en gooi. Nee, meneer, gooi niet. Kan nou. Kom, ze zit er. Ik mag niet buiten toe gaan, ja, ik is pas ziek. Ze komen mijn tuinpie. Ik neem een paar Oh, je foto's. lekker? Nam, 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 nam. Ik ga buiten toe, met al zo aan mijn armpies. En jy nog my kappie oortrek. Neem video van binnen. Zet my gelek op die lip. Ja, jy het gezien. Zo rom, zo draag je toch. Kijk naar mij toe. Kom, Vlier. Zij stapt al buiten. Oh, ze Oh, dat is mijn badkamer gegaan. Oh. Ja, dan gaan je box. Zij staat. I'm waiting for you. Wait, where's the dog? Where's the dog? There's the dog. Crash landing. Kijk wat er Ak en Jack voor gebouwd heeft. Kom hier, Vlier. Niet zijn van mij, ze kan ook een beetje slapen, ik denk. Maar meneer, niet daar boven zitten. Slide. Zij like, I'm gonna stay in here. I'm survived. Oh. Zij al die politie. Kom. Oh. Zij is een chaotic klein. Oh, zij kan jump. Ik weet. Vlieg. Hi, ja. Zij was. Zij is like. Ja, ik ga op die bank gaan zitten. Ja. Ze mogen net op een squat. Attack! Daar heb je toch niet daar. Ik heb best van hier een beetje neer. Blijf hier. Zag eens moe. Ja, ik ga nou vrij. Wat vond hij Billy Robs? Wat vond hij van Billy Robs? Ja. Kijk eens, ze kijken naar ons. Dave Steer. Ik ga nu weer vliegen. Ja, je video is 8 minuten lang. Is dat oké? Ja, dat is fijn. Ik heb het op het internet gezet. Dat je weekje niet meer veilig is. Maar hij zit 500 rand. Nou, niet 500 rand, die 10.000 rand. Voor 10. Die toetstondje. Hoe lang van jullie video om? She's climbing under the couch. Ja, wat was het? Zij gaan onder die bank. Nee, kom uit. Nee. Zij probeert een mini-bite. Ik heb de mini gerescued. Nou ga ik die mini gooien. Maar ik zet weer die mini in denk. Zij is like, I don't want to be on the video anymore. He's like, I'm gonna hunt you down. Forever. Leer. Kom, mijn rol weer. We gaan eten met haar doen. He's like, I don't like this anymore. Bots. Neem maar eens, neem het af. Oh.
lifestyle jest, na to nie ma klientka. Ona